Vriende, goeienaand. Ek hoop julle het baie lekker gisteraand aan julle sop geëet. Maar ek wil julle waarborg, vanaand gaan die sop nog lekkerder wees. Die koue wind het ons getref. Miskien moet ons ons tema ook verander, né? COVID-19 klink amper soos koue wind 19. So hierdie koue wind het ons nou getref. En die winter is hier. Ek het sommer gedink aan verlede jaar toe ons spotenderwys vir een van ons lidmate wat nooit 'n baadjie aantrek of 'n lang broek of 'n lang mou hemp nie, dat ons hom 'n baadjie gegee het om so 'n bietjie die koue te kan trotseer. Nou dit lyk vir my ons sal hierdie jaar maar weer sulke baadjies moet weggee vir die ouens wat so met kort hempies en kort broeke rondloop, maar ja, vriende, dis lekker koud. Pinkstertyd is altyd 'n koue tyd. En daarom wil ons vanaand ook net kom bid dat jy iets van die warmte van die evangelie sal beleef, daar waar jy voor jou skerm is en inskakel by ons erediens. Ons gaan vanaand begin en ek lees vir ons uit Psalm 1. En ons kan maar rustig ons oë toemaak en net fokus op dit wat ons gaan hoor. Dit gaan goed met die mens wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. Here, ons wil vanaand ook ons vreugde in U kom vind. Here, ons wil vanaand op U kom fokus. Ons wil vanaand wegkyk van alles wat ons bekommer en bang maak. Ons wil, Here, ons aandag vestig en draai op dit wat goed en mooi en rein en edel is. Op die positiewe. Here, dis hoekom ons ook vanaand U teenwoordigheid kom opsoek het. Om net in U teenwoordigheid te kan vertoef en na U stem te luister. Here, maak ons harte en ons gedagtes en ons ore oop, want ons as U kinders luister graag vanaand na U. Ons bid dit met verwagting dat U met ons sal praat. Amen. Ons skriflesing vanaand kom uit Spreuke 9. Wysheid het vir haar een huis gebou met 7 klippilare. Sy het geslag en wynreg gesit. Sy het haar tafel gedek en haar bediendes na die stad toe gestuur om van die hoogste plek af te roep: kom hierna toe, almal wat nog moet leer. En vir die wat kennis kort kom, het sy gesê: kom eet by my, kom drink van die wyn wat ek reg gesit het. Neem afskeid van die onkunde dat jy kan lewe. Kom op die pad van die insig. Dan spring ons 'n paar verse na vers 13 toe. Dwaasheid is soos 'n vrou wat luidruchtig bly klets, stadig van begrip en sonder kennis van sake. Sy sit by haar voordeur, haar stoel staan op die hoogste plek in die stad, en sy roep na die wat verbykom, elkeen besig om sy gang te gaan: draai af hiernatoe, almal wat nog onervare is. Sy sê vir die wat kennis kort kom: gesteelde water is soet, kos wat stilletjies geëet word is lekker. Die wat na haar luister, besef nie dat die dood self daar wag nie, dat die wat hulle deur haar laat nooi het, klaar diep in die doderyk is nie. Gaan lees gerus maar weer die hele hoofstuk vanaand later deur as jy 'n kansie kry. Vriende, ons is besig met ons reeks COVID-19 vrae van ons kop skuif. Ons het die eerste aand, of eintlik sonoggend, gesê dat ons koppe ook bekering nodig het. Ons het gisteraand gesê dat daar groei in ons gedagtes en ons denke moet wees. En vanaand is ons tema dat emosies en denke eintlik mekaar se vriende is. Die lewe is 'n kuns.
Die beste onder ons kry dit nie reg nie. Vir alles jy met wysheid wil leef, dan kom ons agter dwaasheid is dikwels die wenner in ons lewe. Dit sê beide die boeke Spreuke en Prediker as ons daar lees. Prediker gaan selfs so ver om te sê dat die kans om een wyse man te vind 1000 teenoor 1 is. Nou as ons gedink het die COVID-19 statistiek is sleg vir ons, veral wat hier in die Weskaap en Kaapstad, ons moederstad is, dan is hierdie nog slegter as dit. 1 uit 1000 kans dat daar 'n wyse man te vind is. Spreuke 9 wat ons gelees het, vertel van ons van 2 lewenspaaie. Die een is die van wysheid en die ander een is die van dwaasheid. Spreuke vertel vir ons, dis soos 2 vroue langs 'n besige straat. Die een verkoop mevrou wysheid en haar produkte en die ander een verkoop mevrou dwaasheid en haar produkte. Dwaasheid se handelsware is verskriklik aanloklik. Maar aan die einde van die dag bring dit verderf. Wysheid se produkte is gewoon, nie so aanloklik nie, maar dit bring lewe. Nou is Spreuke nie net 'n boek vol mooi versies of oulike sêgoed nie. Dis 'n versameling van wysheid oor baie eeue heen van hoe om reg te leef voor God, van hoe om reg te leef tussen ander mense. En Spreuke is dit baie duidelik dat daar nie 'n gradeplegtigheid aan hierdie kant van die graf is nie. Bedoelende daarmee, ons gradueer nie, ons kry nie ons sertifikaat aan hierdie kant van die lewe om te sê, jy het jou bestemming bereik nie. Ons hou dag vir dag aan om reg te leef in God se teenwoordigheid. Ons hou dag vir dag aan om reg te leef tussen ander mense wat rondom ons is. Ons moet elke dag weer van voor af beheer neem van ons tong en leer om ons woorde te tel. Elke dag moet ons kies om respek vir ander te hê. Elke dag moet ons kies om versoekings te systap, te dink voor ons iets doen. Nie 'n slaaf van geld te wees nie, nie lui te wees nie, 'n oop hand te hê vir mense in nood. Gaan blaai maar weer deur Spreuke. Dis presies wat Spreuke ons leer. Waar en hoe begin 'n lewe van wysheid? 'n Lewe van wysheid begin in jou kop. Daarna vat dit grond in 'n lewe voor God en 'n lewe tussen ander mense. Sulke wysheid beteken eintlik dat ek en jy aanhoudend moet nadink oor die lewe. Maar dat daar ook 'n integrasie moet wees tussen ons kop en ons hart in die lig van die padwysers wat God vir ons aanwys. Wyse mense is mense wie se kop en wie se hart aan God oorgegee is, wat in harmonie is, wat met mekaar gesinkroniseer is. Ons het gisteraand so paar goed gesê oor 'n mens se brein. Nou die brein is 'n ongelooflike vinnige ding. 'n Neuron kan tot soveel as 200 keer per sekond vuur om 'n boodskap oor te dra. En wanneer ons nou dink aan daai spoed, dan is basiese emosies loshande vinniger as denke. Ek dink ons beleef dit so, né? Dit wat ek voel en ervaar,
ervaar ek lang voordat ek daaroor begin nadink. Dis ook so dat as ek in 'n situasie kom, dat ek dalk oombliklik kwaad is, of oombliklik gefrustreerd is, selfs voordat ek daaroor begin dink het. Nou verskoon nou maar so 'n bietjie die tegniese detail vanaand, maar ons sintuie neem waar, deur ons ore, deur ons mond, deur ons neus, ons hande, ons sintuie neem waar. En dan word daai impulse deur die amygdala na die breinstam gestuur, wat blitssnel neurotransmitters vrystel. Nou die amygdala is 'n klein deeltjie van ons brein. En neurotransmitters het ons gesê is daai oordrag tussen daai gapentjies wat daar is. En daai amygdala stuur daai neurotransmitters wat vir ons help as daar 'n bedreiging is of daar's 'n vurige emosie om vir ons te help om te besluit, moet ons veg, moet ons vlug of moet ons vries. En hierdie neurotransmitters is dopamien en noradrenalien. En as daai goed vrygestel word deur die amygdala, dan is daar ongelooflike vinnige reaksie in ons liggame. Dit gebeur byvoorbeeld as ek in my motor ry en daar's 'n slaggat in die pad. Daai impuls wat my oë na my brein toe stuur, my amygdala gee daai neurotransmitters opdrag, dan is daai plukaksie om uit te swaai vir die slaggat, daai vinnige reaksie waarvan ons nou praat. Die amygdala is daar om ons te laat oorleef. As daar gevaar is, dan skei dit daai adrenalien af wat ons hart, ons bloeddruk, ons asemhaling verhoog, sodat ons hierdie ding kan hanteer. Het sy deur te veg, te vlug of te vries. Hierdie amygdala is 'n ooraktiewe ouetjie. Hy is ontsaglik besig en ooraktief. En hy is nie vir werk. Maar ons brein en ons liggaam is nie gemaak om voortdurend hierdie stres te beleef wat die amygdala eintlik opfloreer nie. Ons kan nie die hele tyd in ons lewe veg of vlug of vries nie. Ons kan nie, as ek nou motorkar terme moet gebruik en so 'n bietjie die Engels ook ingooi, ons kan nie die hele tyd op ons ref counter in die rooi loop op hoë vlakke van emosies nie. Ons brein en ons liggame is nie gebou om so te funksioneer nie. Die Here het ons brein so gemaak dat ons frontale lobbe van die brein, die amygdala, se hiperaktiwiteit kan afsit. Hoe gebeur dit? Deur dadelik 'n time-out uit te roep. Deur dadelik te stop. Deur dadelik aksiestappe te neem, die ding so bietjie te deurdink en iets konstruktiefs te doen. So hierdie frontale lob wil eintlik hê ons moet baie dink. Ons moet gefokus dink. Ons moet kreatief dink. Dan wen Spreuke se wysheid. En dan spoel dit oor van my brein na my lyf toe. Die raad wat ons dus eintlik vanaand kry uit Spreuke is dat ons negatiewe emosies stokflou moet dink en uiteindelik leef. En ons brein het die Here so gemaak, so ontwerp dat ons dit inderdaad kan doen. Psalm 1, waarmee ons net nou begin het, sê in die
Bybel vir almal. Dit gaan goed met 'n mens wat lief is vir wat die Here sê, 'n mens wat elke dag en nag dink aan wat die Here sê. Dit gaan goed met die mens wat nadink wat die Here sê en wat sy wil is. Hoe moet ek en jy oor emosies dink? Hoe ek en jy oor emosies moet dink, moet ons uit God se woord gaan haal. Daai woord wat ons dag en nag moet oordink. Daai woord wat ons moet lees soos wat ons gisteraand gesê het, wat vir ons die aha-ervarings moet gee as ons iets ontdek tot insig kom in God se woord. Ek moet oordink wat die Here vir my sê. Deur lekker diep na te dink, kry ons 'n tweede opinie op ons emosies. En het ons dit net vir mekaar gesê, die emosionele roete is vinnig. Ons beleef dadelik, blitsvinnig, daai emosie. Maar as ons 'n time-out uitroep, ons kom 'n rukkie tot stilstand en ons begin dink oor ons emosies, is dit 'n stadige roete wat ons stap. Maar jy kry kans om te herorganiseer of te hergroepeer. Kom ek gebruik 'n voorbeeld. Daar is hier en daar van ons wat met COVID-19 se aanbreek en die noodmaatreëls wat afgekondig is en die 1001 reëls wat neergelê is, ietwat gefrustreerd geraak. Aanvanklik dink ek was daar heelwat mense wat positief was oor alles, wat gesê dis 'n goeie ding dat ons in isolasie gaan, in lockdown gaan. En toe dit uitgereik word en later so bietjie oorgaan in onsinnige reëls wat neergelê word, toe is daar woede by ons, frustrasies. Ons kan nou nie gaan sigarette mee koop nie. Ons kan nie 'n bottel wyn gaan koop nie. Ons mag nie plakkies of teehemde koop nie. En daai woede het gemaak dat 'n paar mense amper gevoel het, man, ek wil in my kar klim en ek wil tot by minister Dlamini Zuma ry en vir haar sê, dink net logies oor die goed. En ek weet baie van ons sou dalk ons meer verloor het en oorgereageer. As hierdie negatiewe emosies in ons opkom, sê die Here se woord vir ons, roep 'n time-out uit. Raak rustig. Bedink dit. Waaroor het ek kwaad geraak? Hoekom is ek kwaad? Wat gaan dit my help as ek kwaad raak? Sien ek regtig kans om in my voertuig te klim en na haar toe te ry en vir haar te sê, kom ons verander die reëls, kom ons skryf dit oor. En in die proses dalk toegesluit te word omdat ek deur 'n padblokkade is en nie 'n permit het nie. As ek begin dink oor hoekom ek kwaad geraak het en wat se implikasies dit vir my het en wat se negatiewe effek dit in my lewe gaan hê as ek uiting gee, vrylik uiting gee aan my emosies, dan ontdek ek maar daar's gedagtes wat ek nou bedink wat nie van die Here af is nie. Ek begin nou lelike goed dink. Ek het gedagtes wat nie tot eer van die Here is nie. En dan kan ek vir myself sê, ek het nou 'n bietjie afstand gekry op hierdie emosies wat ek beleef. Hierdie emosies is nie tot eer van die Here nie. Ek gaan so 'n bietjie hierdie emosies cut down to size en hulle een kant toe skuif en liewers my gedagtes fokus op dit wat positief is, op dit wat vir my opbou, en een kant toe skuif dit wat my afbreek en negatief maak. Vriende, ons brein hou van herhaling. Ons brein versterk die voetpaadjies wat ek en jy trap
deur die neurone wat sekere roetes in ons brein begin loop. En wanneer ek en jy vergeet om juist daai sondige negatiewe gedagtes en emosies te koester, dan verweer daardie paadjies. Dan groei daai paadjies toe onder die plante groei. En as ons Filippense 4 se staproete vat, dan vestig ons in ons brein nuwe roetes. Filippense 4 wat in vers 8 vir ons sê, vul julle gedagtes met alles wat waar en eerbaar, skoon, suiwer, lieflik en lofwaardig is. En hoe meer ons daai voetpaadjies begin stap, dit herhaaldelik stap, hoe meer is ons brein geneig om positief te wees en daai hyperaktiewe amygdala te onderdruk en een kant toe te skuif. Hoe hanteer ons ons emosies? Ek dink ons sal goed doen as ons gereeld 'n tree of twee terugstaan van ons emosies. Ons kan ons emosies intens en sterk beleef, maar sonder om daardeur op sleeptou geneem te word. Ons moet oefen om van buitenkant af na dit te kyk, nadenkend daarna te kyk, waarnemend daarna te kyk, om dit te beleef vir wat dit is. En miskien moet ons onthou, ons mag voel soos wat ons voel. Ons mag kwaad voel, ons mag gefrustreerd voel, ons mag vernederd voel. Tensy jou emosies jou lewe laat ontspoor, omdat dit teen God se wil ingaan. As ek aan negatiewe emosies soos woede en angs en jaloesie vrylike teels gee, dan beteken dit dat ek dalk môre oor môre iemand wil doodmaak. Of my eie lewe wil neem as ek so angstig raak. Ons mag nie sulke gedagtes in ons koppe huisves nie. Ons mag nie sulke gedagtes vertroetel nie. Cut them down to size. Paulus sê in 1 Korintiërs 10, neem daai negatiewe gedagtes gevange en maak dit ondergeskik aan Christus. Verskuif jou gedagtes na waar dit hoort. Iets positiefs. Synkroniseer jou emosies met dit wat die Here as gesonde en opbouwende gevoelens beskou. Daarom het ons gisteraand gesê, lees die verhaal in die Bybel. Kry daai aha-ervarings as jy tot insig kom. Daar's wonderlike verhale in die Bybel van hoe mense gedink het, hoe mense gevoel het en hoe hulle uiteindelik opgetree het. En leer by hulle. Omring jouself met hierdie wyse mense van wie ons in die Bybel kan lees. Daar's niemand beter as Jesus om by te leer nie. In die Bybel leer ons waaroor Jesus intense emosies gehad het en hoe hy dit hanteer het. Ek dink sommer aan hoe bly Jesus was as daar iemand thuis gekom het soos die verlore seun. Ek dink sommer aan Jesus wat uitbundig fees gevier het saam met sy disippels en familie en vriende as hulle saam geëet het. Ek dink sommer aan hoe Jesus kwaad geraak het oor die skynheiligheid van die Fariseërs en die skrifgeleerdes en hulle aangepraat het daaroor, maar met liefde. Ek dink sommer aan die medelee wat Jesus beleef het, as hy mense in nood gesien het, hulle wat honger is, hulle wat een of ander siekte gehad het. Jesus het sy emosies ook intens beleef. Kom ons leer by hom,
dat ons emoties en ons gedagtes gesynkroniseer moet wees. Dat het gevestig moet wees op die mooi en die positief wat ons rondom ons het. Ek wil afsluit, vriende. Ek en jy is meer as ons emoties. Ons vermoë om ons emoties te lees en ons emoties te rig aan die hand van ons oortuigings, laat ons voortdurend afvra, wat is die regte gevoelens en die denke en die optrede in elke situasie? Wanneer het jou en my default is om in elke situasie te vra, maar wat maak dat God in hierdie situasie verheerlik kan word? Dan weet ons kop watter roetes om te loop en watter roetes om te vermy. Mag dit in jou kop ook so wees, dat daar 'n stuk wysheid sal wees, om wanneer hierdie sterk emosies kom, ons se time out uit te roep en daaroor na te dink en ons gedagtes te kan skuive na die positiewe, na dit wat God verheerlik, en daai positiewe gedagtes te kan herhaal en te kan bevestig, sodat daai voetpaadjie uitgetrap kan word en dit aan die einde van die dag ons default sal word. Hoe kan ek God verheerlik in hierdie situasie? Hoe kan ek met my frustrasies maak oor COVID-19? Moet ek tot uitbarsting kom? Of moet ek eerder daaroor gaan bid? Moet ek eerder 'n time-out uitroep en sê, ek gaan nie langer die nuus kyk waar hierdie goeters aan my opgedis word nie. Ek vat liewers my hond en ek stap rondom die huis. En ek raak ontslaa van hierdie negatiewe gevoelens in my binneste. Sterkte daarmee. Mag jou gedagtes, mag jou gevoelens ook vir God verheerlik in hierdie tyd. Amen. Thank you.
Pina, ons gaan een geleentheid gee vir stil gebed. Ons gaan weer een paar sake op die skerm vir julle wys, waarvoor ons kan bid. En dan gaan ek amen sê, ons gaan so ietsie net sê rondom Bybelverspreiding, en dan gaan ons om die Here se seën bid. So kom ons gee eers een paar oomblikke van stil gebed, waar ons intree vir die sake wat op die skerm verskyn. Amen. Vriende, ons gaan in hierdie Pinkstertyd geld insamel vir die Bybelgenootskap. Een lidmaat het ons nou gister my gebel en uitgedaag dat ons moet kyk of ons nie vir elke lidmaat in hierdie gemeente kan uitnooi en uitdaag om die 60-65 rand vir 'n gesubsidieerde Bybel te skenk nie. En ons kinders elkeen 20 rand sodat ons daai rooi Gideon Bybeltjie kan versprei by die skole die. So asseblief, as daar van julle is wat die Here ook aangeraak is rondom dit, dan is julle welkom om 'n elektroniese oorplasing te maak. Ek gaan dit dalk sommer op die skerm vir julle laat flits, dat julle kan sien, maar ek dink die meeste van julle is vertroud met ons bankbesonderhede. Merk net baie duidelik dat dit vir Bybelverspreiding is. Vriende, ons gaan vanavond uit mekaar uit, met die wete dat die Here wat ook Here is van ons gedagtes en ons emosies, dit ook so sal rig, dat sy naam verheerlik sal word. Amen.